Kom ons bid so, ons het so baie nog gebid vanmorgen. Ons het al alles gesien wat er kon gesien word, en dit is lekker rijk. Ek dink jy is op pad hier naartoe, ek wil jy is in die Poortgemeente, en ons bykie deur een seisoen vat om raak bykie deur woord te vat om te bid, maar ek dink ek hoef het nie by Parys gemeente om te doen nie, hier so bid julle, is goed, is rijk. So bykie net so paar incheck, ons het is paar nuusgoedies gezet, ons is bezig om die gebouw klaar te maak in Potchefstroom, en wat weet is een bouwproject, en die goeie nuus daarvan is, oor 1 Desember in te wees, die 3de en die 10 Oktober nog eerst keer proefdienste daar sal, en dak, as die dak is klaar voorbetaal, die deur en die deurraam is voorbetaal, en die vensterraam is voorbetaal, die skreetings en die vloere is ook al voorbetaal, so ons is rarig opgekom, en heel rarig boon natuurlijk gedoen daar, so ek vind vir die tyd sê, ek het al vir ons gesê voor die tyd, maar ons het dat Israëli's terugkom op ons sabbatical, het is vir ons selfs so 3 goed gestel, het is gevoel die Here vir ons gesê, het ons soos berge moet wees, het kan oorweldigend wees, waar jy baie goed moet doen, ek dink in elke van ons lewens, jy kan klop goede wat jy moet bereik en doen, en wil raak sien, en dan gebeur het alles, jy weet, jy staan op alles gelijktijdig af, en dan mis jy alles, jy weet, mis jy, met jou aandag verdeel is, en as het nie so koud is, dan stap ons so paar keer per week om die blok, en bid bykie vir die buurt, en die 3 goed wat ek gehad was, 1 geweet is, die Here het vir ons sê, kom terug, en ons moet die gebouw klaar maak om Potchefstroom, want dit is vir ons een sleutel tot die gebouwe in Parys en Klaarstop, so dis die woord die Here vir ons gegeet, en daar was niks aan die gang, rarig daar verder, en die tweede ding was, die Here vir my gesê, om vir seisoen help om die Klaarstop gemeente van die grond af te kry, en ons het gebid specifiek vir kinderbediening in Potchefstroom, maar kinderbediening rechtdeur, en die derde ding was vir ons seun Julian, dis die Here vertrou dat hy kan Amerika te gaan by Roberts Universiteit te gaan slaan, en so, ek het al van julle getuienis gegee, maar ek wil gee weer vinnig, dis altijd goed om getuienis te gee, en as op stadium is dit gaan reinig rof, met ek top waar is, hoe die familie, is daar goed op my hele gechallenged word, in ons breër familie, en het voel so daar raarigheid niks is wat deelbreek. Het voel net so, jy weet, alles staan stil. En ek het nou so heel sondag aand, sit wel van broerloos, sê vir sy lees, liefie, ek vertrouw die Here, as al net mense in een area, soos een domino effect sal deelbreek. As die gebouw is, of het een van familie, paar van familielede werk nodig, as het verwerk is vir hulle, as Juliumse beheers is, Here, net ergens deelbaar gaan kom, en dan weet ons die rest sal kom. Maar as het klein is, die ons gaan het celebrate, is wat alles is. En daar maandag is het ons ons vergaders, ons personeelvergaders maandagmiddag, op tyd van ons financiële administrateer, en dan met trane, sy kom gewoon net trane in die kantoor, en sy, as er geld aangekom het, sy kom met trane in die kantoor, en sy sê, iemand het so pas 400.000 in die bouwrekening betaal. En toe ek het hoor, toe is al groot celebration, dus vir nou kan ons begin, nou kan ons die dak opsit, ons kan die gebouw uitbou, en as sy begin nou, begin dadelijk, begin dat ons dadelijk begin doen, en hier so teen die donderdag, sit ek so al, en ek is bezig met die woord, en ek voel so, Here, het is so great, al die goed gebeur, maar wat van my seer, wat van al die ander goed, en vrydag aand, kom daar een oproep, 11:00 die aand, en uit Amerika bel Roberts Universiteit, en sê dat Julian met die beurs gekry van $20,000 per jaar, vir 4 jaar, en dit dek, so 60% van sy studies, so dek al sy studiegeld, maar nog gesê, die volle kosthuis, en sy volle etes en al daar is nie, maar het is het iemand van ons betaal vir ons vliegtuigkaartjies so toe, so ek vat om die 31ste Julie, dan gaan ek vir so rukkie daar saam op wees, 'n bietjie rondbedien in Amerika, Here vertrou vir note vir ons gebou, en ons bediening, die Breër in Potchefstroom, vers in Parys. So, gebed werk, ek kan net sê, gebed werk, selfs al is die moeilik is. So vanmorgen wil ons gesels oor breathing space. Dit is ons nommer 4, gaan ons eerst die videoclip wees, of gaan ons het julle al gesien, of het julle al gesien. Ons begin so by die videoclip wees, om net so saam. Dankie Christine.
So. Ek het nie partykeer. Ek weet dat ek self besig raak in Parys, so ek weet. Mense vind myself flows, mense nie hier kan besig wees nie. Want mense doen soveel goeders vir soveel keer, mense so die systeem van al die plekke. En vanmôre wil ek met die gesels is hoe om 'n gebalanseerde lewe te leef in 'n ongebalanseerde wêreld. En ek wil die woord gebruik spesifiek. En ek wil hê ons gaan Psalm 119 doen vanmôre, want ek weet almal van julle al in die week weer gelees en dis 'n Psalm wat jy gereeld sal vinnig lees voor jy gaan slaap. Nee, ek weet. Ek weet hier's nou Gideons en hier's Bybelgenootskap mense en hier's mense wat al lank die Here dien en so. Kan ek soos jy mag nie dit op video sit daai nie, Steven. Jy weet nie mense afneem nie. As ek so my wykse van hand opsteek is, wees eerlik, wie van julle het al Psalm 119 deurgelees? Net so vinnig. Okay? Nou goed, as jy vinnig lees, dan is dit 20 minute, as jy deur hom gelees. As jy bietjie meer met aandag lees, is so 35 na 45 minute. Ek jou uitdaag, dis omtrent so lank soos een stories op televisie, dat jy hom gaan deurlees. Vat jy jou lekker Bybel, wat jy kan lekker maklik lees, en lees hom deur. En dis een van die mooiste psalms wat daar is. Dis die langste psalm as jy nie geweet het nie, so die van julle wat jy weet, Psalm 119, dis soos 'n nagmerrie, dis lang. Mense kan nie dink iemand het al deur gelees nie, maar ek het vinnig gister, soms vinnig sit en weer deurlees en die week het ons hom deur gelees en partykeer voel dit erger, voel dit al soos by 1 bladsy, 2 bladsy, en dan daar's 'n derde bladsy ook nog nie. Maar dit is beautiful, en vanmôre wil ek 'n gedeelte uit Psalm 119 met julle doen. Nou, 'n mens vorm nie mense teologie uit die psalms uit nie. Met ander woorde, mens vorm nie hoe mens glo uit psalms uit nie. Want psalms is soos die psalms wat ons vanmôre geskryf, gesing het. Dis liedjies, dis soos gedigte. Dis spesiaal geskryf om te vertel wat het die mense beleef, maar as jy uit die psalms uitvat en is amper soos 'n clue wat jy kan gee. Nou, wat is regtig wat hierdie ons beleef het, wat is die waarheid? So psalms vervat waarhede. En as jy het verwys na die res van die woord, dan sien jy maar, jy sien God se karakter uitkom, jy sien God se grootheid en sy almag. Ons weet, Dawid en eerste psalms geskryf. En so kom ons begin met Psalm 119. As jy Bybel sê, as jy 'n app het wat jy kan blaai, net 'n app aflaai wat klink soos 'n bladsy blaai. En dan soms so app nie. Maar Steven wil net kyk of so app is wat hy kan aflaai. Ek voel dit altyd soos, dit klink altyd so goed as die ouens so op die bladsytjie so afblaai, dan kan jy hoor, en as lees hulle Bybels, is goed. Ek gaan vir jy so 4 waarhede en 'n klomp klein goedjies gee vanmôre uit hierdie psalm uit. En ons gaan lees Psalm 119 vers 49 tot 56. Is dit reg so? En ek gaan begin lees uit die Lewende Bybel uit. En die Lewende Bybel, van julle sal onthou, is amper so die nuwe lewende vertaling, maar hy is toch baie pragtig. Kom ek lees hom vir jy so. Onthou tog wat u vir my beloof het. Onthou tog wat u vir my beloof het, want dit het my hoop gegee. In my swaar kry het dit my getroos. En u belofte het my nuwe krag gegee. Die hoogmoediges het my verskriklik beledig en my gespot. Sorry, ek het dit hier so op. Okay. Ek gaan nou so saam te lees, ek gaan eers hier so lees in die woord. Die hoogmoediges het my verskriklik beledig en my gespot. Maar ek laat die woord nooit vaar nie. As ek dink aan die beslissing van lang gelede, is hulle vir my 'n troos, Here. Ek word bitter kwaad as die sondige mense u woord verwerp. Ek sing 'n lied oor die bepalings hier in my tydelike verblyf op aarde. Selfs in die nag dink ek aan U, Here, en oor u gehoorsaamheid aan die woord. En oor gehoorsaamheid aan die woord, ek het 'n groot beloning ontvang, omdat ek volgens u reëls lewe. Nou, ek wil so begin
In 'n ongebalanseerde wêreld raak jou lewe so. En ek weet baie van julle as jy die prentjies sien, as jy ontstel van julle as jy die prentjies sien, kan jy dink hoe mense ontstel is nie, so ek gaan nie vanmôre praat oor kaals regpak nie, maar as ek nou jou dag gespoor het, ek is jammer daaroor, ek wou nie, ek wil net sê, jy weet as 'n skoolkamer of 'n kamer so begin lyk, beteken dit, en miskien beteken dit jou kar se agterste plek so, jy weet as jy goed het so ingooi. Dis net so, daar kort 'n bietjie orde. En ek dink baie van ons lewens lyk so. Dis net, as 'n klomp goed wat gebeur, en ons is besig om buitekant beheer te raak, en ons sien nie altyd, dis waar ons is nie. En dan toe ek eens lees deur hierdie goed gegaan het self, ons eie lewe hier in Februarie, toe besef ons het regtig nodig om ons gemeentes, en vir ons leiers spesifiek hierdie woord te bring. Want ons gevoel is iets wat ons gesien het, is mense die bedieningswys nie. Mense kom nie by sekere belangrike goed uit, wat dan moet uitkom. En as jy daarna kyk, dan lyk dit soms so, dit lyk soms so lekker. Dit lyk asof alles so goed gereël is, en so goed georganiseer is. Dit lyk asof hulle so agter mekaar is. Nou, dis wat ons graag wil hê moet gebeur. Hè? As ons kyk na wat die psalmdigter praat, en wat hy praat oor hierdie gedeelte, dan wil ek die volgende vandag bring, is dit, weet jy wanneer mense lewe regtig totaal uit orde is, dan raak ons het gepraat oor as jy tyd, 'n groot appel as jy tyd, as jy praat oor in jou verhoudings, as jy praat oor jou finansies, as in daardie areas, as dit 'n appel op dit is, wat is een van die grootste goed wat ons almal raak is, en wat ons nie besef nie, veral as jy Jesus lief het, is die area van jou verhouding met God, en dan die verhouding met mekaar. As jy verhouding met God uit balans uitgaan, dan raak jou verhouding met mekaar uit balans uit. En ons raak baie keer so in so 'n plek, waar ons verhouding raak deur mekaar, want as nie orde in ons verhouding met God nie. Nou, mense, ons kan nie bekostig om Bybel te lees, omdat jy 'n connect groep aanbied, en jy het 'n woordjie nodig vir die week nie. Jy kan nie bekostig om net Bybel te belees, sodat jy versie kan sit op Facebook nie. En mense het nodig om in God se woord te kan kom, omdat dit is hoe hy met jou gaan praat. Hy gaan met jou praat eerstens deur sy woord. Nie deur al die mooi posts op Facebook nie deur al die paas-het-ons wat jy gekry het op e-mail nie, of per SMS of WhatsApp, of wat ek wil gebruik nie. Dit begin eerstens deur dat die woord vir jouself in lewe draak. En so ek wil weer eens vir jou almal, ek het al vroeër gesê, ek dink as ek iets vir jou kan vra is, maak elke dag tyd met jou Bybel. Lees elke dag. En begin op deur 'n boek lees. So as jy hoe jonk, hoe oud, begin met 'n boek lees. Nie net so mik en druk nie. Jy weet, mik en druk as jy hom so oopmaak en jy kyk vinnig wat 'n versie gaan vandag kry, en jy die van die versie gaan jy volgende mik en druk en die volgende versie toe. Begin lees. En ek dink jy kan lees op jou iPad, op jou fone en allemaal goed. Maar wat ek agterkom vir myself is dat terwyl ek lees, is daar kom my Facebook post op, en dan kom hierdie ding op, en dan kom daar ding op, en het vat my aandag af. En ek bly nie by die woord nie. Nou, wanneer jou verhouding met God uit orde uitraak, is gewoonlik begin het, wanneer jou Bybel leestyd uit orde uitraak. En wanneer dit nie daar is nie, dan sukkel jy om helder te hoor. Nou ek kan vir jy so stel, is dat as 'n mens vir 1 dag die Bybel lees nie, weet jy self dit. As jy vir 2 dae die Bybel lees nie, weet jy familie dit. As jy vir 3 dae die Bybel lees nie, weet die wêreld dit. En so ek wil vandag hoop om jou aan te moedig, as jy wil tyd kry, begin in die woord. 'n Paar maande terug sit ek met leiers, en ek begin met hulle praat, en sit 1 tot 1 met iemand, en hy sê, ek vra, gaan met jou finansies? Nee, het gaan baie goed, ons maak baie goeie besigheidsgoed. Jy en jou vrou, wel ons kom by mekaar uit, nie soveel as het wil nie, maar jy en jou kinders, nie goed. Hoe gaan met jou, sê ek sê nou my tyd, sê, hoe gaan met jou tyd met God? Nee, ons praat baie met die Here, het gaan goed daarmee. So, hoe gaan met
jou Bybel lees tyd. Jim Christie kom hier aan sy buurvrou, ek sal regkom. Hoe gaan die Bybel lees tyd? En dit gaan reg rof, en ek kry nie altyd tyd nie, en ek is besig, en ek sukkel om aan die gang te kom. En mense, dis omtrent baie van ons antwoord. As ek vandag 1 tot 1 moes die mikrofoon nader bring, en sê, hoe gaan met jou Bybel lees tyd? Hoe gaan met dit? Lees jy die woord elke dag? Nou hier is nie vanmorgen om jou skuldig te laat voel nie. Dis nie dat jy sleg voel preek. Hier is om spasie te kry, margin te kry, binnekant jou lewe, sodat daar orde kan kom, sodat jou lewe nie so lyk nie. Maar dat jou lewe geordend kan word. En kom ons kyk na die woord, 4 beginsels, wat uit hierdie gedeelte uitkom. Net deur lees, net deur die woord te lees. Hy sê in vers 49, hy sê, onthou tog wat u vir my beloof het, want dit het my hoop gegee. Ek lees 'n storie, ek gaan in Engels vir lees, en het maak meer sin. The story tells about the party on a cruise ship that was in full swing. Speeches were made by the captain, crew, and other guests aboard the ship. An elderly gentleman sat at the guest of honor seat, who seemed somewhat embarrassed as the praise was being poured on him. Early in the morning, a young woman had fallen over, and within seconds the old man was in the dark, cold water at his side. The woman was rescued, and the elderly man became a hero. He was asked to come to the microphone and give what was to be a hero's speech. But to the crowd's amazement, he said these words, all I want to know is who pushed me in. Nou, dis nou nie 'n regte voorbeeld van moed nie, maar kom ons begin vanmôre. Hierso begin hy met hierdie psalm, en hy begin so sê, hy sê, onthou tog wat u vir my beloof het, want dit het my hoop gegee. Daai hoop is 'n moed, 'n courage. En hy begin nie so sê, in een van die ander vertalings sê, onthou tog die woord aan die knegt, omdat u my laat hoop het. Jy sien, God se woord, die Bybel, wat vir jou begin jou eie raad, bring vir jou hoop. Toe ek môre kom, dan sê ek weer, die potholes sal weer baie, ek dink die harte min vergewe, en as wat help in die dorp, dat hulle weer sal vergewe, want ek is bly te sien, bouwprojekte hier langs die kant, ek is bly te sien, ons gaan vooruit, maar mense, dit is omdat God ons hier gesit het, om hierdie goed gefiks te kry. En dit beteken as 'n plek van hopeloosheid. So kan ek vanmôre net vol wat ek ervaar is. Ek dink ons moet by 'n plek kom waar ons hopeloosheid afskind. Verloor afskind. Jy moet letterlik dit van jouself afskind. Dis soos iets wat op jou kom sit. Dis baie maklik as jy, dis wintertyd en dis vaal en dis koud en ons beweeg nie baie nie. Ons is meer in ons huise. En dan as in jou huis is, goed gaan nie goed by jou huis nie, of goed gaan nie goed by jou werk nie, dan trek dit ding in jou lewe. Soos koue, weet as jy koue in die oggend in jou lyf ingetrek, en dan sukkel jy om verlang om uit te kry. Weet jy waarvan ek praat nie? Jy moet weet. As hy reg ingekom het, jy het nie warm genoeg opgetrek nie, dan sukkel jy vir 'n langer daai dag, daai koue uitgaan. Sukkel is so. Sukkel kom so op 'n mens. En sukkel kom in die oggend by jou aan. Iemand by jou kom by die werk, iemand kom by die winkel of by die plek en het gaan maar rof, het gaan maar moeilik, het gaan maar swaar. Jy geweet, hulle sê, een van die coaches wat ek volg, sê vir my, as jy eerste nog e-posse lees, of Facebook, het jy so pas 45% van jou weekse tyd aan ander mense se agendas gegee. 45%. Want jy is bezig om ander goed in te volg. Dink as jy self in vat, jy begin, was dit net 'n stukkie lees. Nou, ek wil nie jy met 3 uur die oggend opstaan, omdat het heiliger is nie, dis goed. As dit veel beter is om in die aand vir jy gaan slaap, Bybel te lees jy, maar vat jou Bybel waar jy gaan, en begin het lees. Want dit gaan vir jou, sy woord, gaan vir jou hoop gee. Hoop is 'n verwagting.
Hoop is 'n saad wat in jou inkom en dit bring 'n swangerskap, dit bring 'n vrug voort. Dit beteken hierdie hoop in my gaan ergens 'n vrug voortbring. Hy sê verder in die Psalm sê, U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig vir my pad. Dis die amazing ding van selfleiding, is dat ons amper nie meer flitse nodig het. Jy sit maar net as jy aangaan aan, as jy maar net in jou flitsie, jy weet, as jy 'n donker plek is, maar hier is die wonderlike ding van lig in duisternis, is dat lig, is dat lig verdryf duisternis. So, God se woord is 'n lig vir jou lewe en 'n lamp vir jou voete. Wat sê dit vir jou? Is wanneer ek sy lig in donker situasies, in hopelose dinge skyn, dan begin dinge verander. Van julle, behalwe julle 2 dalk nou eksamenstres al gehad, die res lyk nie so veel vinnig eksamenstres gehad onlangs nie. Maar weet jy dan, as jy voor 'n toets gaan, voor 'n belangrike saak, 'n opdrag wat jy moet ingee, iets wat jy moet doen, daai vlinders in jou maag, ek weet nie, hanteer jou stres nie, bel almal wat jy kan, SMS almal, eet koekies, ek weet nie wat doen jy nie, wat doen jy om jou stres te hanteer nie, maar, ja, ek wil nou naalskou oomblik. Nou, dis 'n mate van as mens begin hopeloos voel. Jy weet nie meer wie om te vra nie. Jy weet nie meer hoe om uit te kom nie. Hier's vanmôre, is regtig die ding wat jou gaan help. En ek gaan teen die einde van die diens gaan ek saam met julle bid. Maar hier's dit wat jou gaan help. Vat die woord, vat sy beloftes, en vat dit oor jou lewe, en lees God vir wie hy is. So sê, ek weet, is 'n klomp geloofsmense, ek weet ons het confessions, ons moet confessions sê, maar, en het is belangrik om te bely oor ons lewens, ek verstaan dit, maar wat ek vanmôre op pleit is, lees dit sy woord, begin net lees, begin Ester se storie lees, worstel deur Jeremia, sukkel deur Esegiel, gaan kyk vir Hosea is nie ou wat werk vir ons nie, okay, Hosea is ou in die Bybel is, gaan stop daar 'n bietjie by van hierdie profete, gaan kyk vir Judas, nie die ou wat verraai het nie, maar Jesus se broer, gaan kyk vir hom, net so voor Openbaring kry hy daar weg, gaan kyk, is net een hoofstuk, gaan kyk 'n bietjie vir hulle, en lees dit, maak notas in jou Bybel, luister, die Bybel is nie so duur nie, jy kan die Bybelgenootskap bly maak, jy kan Koem bly maak, deur elke jaar 'n nuwe Bybel te kry, of die boek kan jy langsam bly maak, maar lees die goed, maak notas in dit, skryf vir ons strepe, skryf 'n datum daarin, en sê, ek onthou, die Here my hieroor gepraat het. En weet jy, dis goed wat God my oor gepraat, hierdie week te stuur, my skoolpa vir my 'n woord, en hy sê 'n man van woorde nie, maar hy stuur vir my 'n e-mail, en sê, terwyl ek besig is deur Esdra te lees, die volgende goed vir my oor gekom, en ek wil dit vir jou gee, stuur vir my woord, maar weet wat die wonderlik is, ek het hierdie week klaar gemaak met Esdra, en ek is besig om deur Esdra te lees, en ek luister wanneer ek kan, luister ek deur die Bybel, maar ek lees dit, en ek het dit nie gelees, omdat ek vanmôre ekstra aan die preek nodig gehad nie. Ek het gelees, omdat ek en Esdra moes tyd spandeer, oor hoe motiveer die mense wat deur 'n sukkeltyd gaan. Hoe kom jy daar deur? Verstaan jy wat ek bedoel is, van die Bybel en begin net lees. So, die Bybel gee vir jou hoop. En hierdie psalmdigter sê, ek het my hoop in U gevind. Dit is vir my, en daai hoop maak het, ek die volgende wat ek sal sê. Dit beteken my hulp kom van God af. Dit was sê Psalm 121, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Wat sê dit vir jou? Sê, ek staan voor 'n berg, ek staan voor moeilike dinge, waar gaan my hulp vandaan kom? Ek slaan my oë op na wat agter en groter is as hierdie berg. Ek kyk na iets wat groter en kragtiger is. So ek staan voor daai situasie, my rekeninge kom, of die moeilikheid staan voor my, of mense se verhoudings is in 'n moeilike situasie, wat doen ek slaan my oë op en kyk in sy woord, en kry 'n prentjie van wie hy is. En as ek daai prentjie kry, en daai prentjie kry genoeg kans in my hart, raak het 'n vrug, raak het 'n saad, en 'n vrug, raak by het 'n vrug. Hy sê in vers 50,
in my swaar kry, het dit my getroos, en u belofte het my nuwe krag gegee. So hoor wat hy sê, in die moeilike tye, gee u woord vir my troos, hoop. U bring vertroosting. Nou ek verstaan. Mense verstaan as jy gaan sê, Willem, jy hoor nie. Jy verstaan nie waar ek is nie. Jy weet nie waar ek is nie. Jy verstaan nie die goed wat ek verstaan nie. Ek het al hoe lang die Here vertrou en niks gebeur nie. Die Jesus geloof moet werk. Mense, ons verwag baie keer, ons wil die eindprentjie sien. Ek is letterlik op pad hiernatoe. Daar's nog 'n, ek wil dit nie eens noem nie, maar daar's 'n klomp $1000, nie rande nie. As ons my sê, sal begin van convert na rand toe, dan sê ek wil dit nie hoor nie. As dit 3500 of 6500 of 13000 is, dan wil ek eerder net so, ek wil dit nie maal as 145.000 rand of dit nie. Dit maak my kop maak. Ek wil werk na eenheid wat is, maar voordat my seun regtig kan gaan en voordat hy sy studieskrag kan betaal, en het so klomp beurse nog aansoek gedoen, moes nog niks gehoor van hom nie, niks. En as ons daaraan dink, as ek in die gisterand dan sê, papa, hierdie goed maak my moeg. So ek sê, ons bly tyd in die woord. Ons vat nie 'n confession en loop rondom ons huis nie, ons bly in die woord, en ons lees dit hierdie, ek nou sien julle drink water, wanneer bring julle water saam, is goed. Die water was jou van binne af en maak jou skoon. Die woord was jou van binne af en maak jou skoon. Dit bring vertroosting. Ek hoop julle hoor my vanmorgen, miskien is dit net vir jou op YouTube, maar as jy gespanne is, dan soek jy dringend na 'n uitkoms, en dan voel dit vir jou, hierdie gaan te lank vat. Dit gaan te lank vat, dit gaan nie die oplossing bring, maar ek sê, dit gaan langer vat, maar dit gaan op jou ouheid blywend wees. Terwyl dit wat jy nou wil gryp as 'n grashalmpie, gaan nie vir jou blywend wees. Hoor ons sê Psalm 46, ek nie daarop nie, sê, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Psalm 115 vers 9 sê, O Israel, trust in the Lord, He is their help and their shield. Psalm 124 vers 8 sê, Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Afrikaans sê, ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en aarde gemaak het. So, 'n gebalanseerde lewe begin sê, eerstens wat sê, ek kry my moed en my hoop in die woord. Die tweede ding wat 'n gebalanseerde lewe in jou lewe doen is jy verstaan, daar gaan konflik wees. Daar gaan uiterstes wees. Daar gaan situasies jy oog opstel op ander mense, dan gaan dit vir jou gaan jou aandag wegvat van wat God besig om te doen. So hoor vanaf wat sê hy so. Hy sê hierdie konflik in vers 51, die hoogmoediges het my verskrik beledig en my gespot, maar ek laat die woord nooit vaar. Weet jy wat maak hoogmoedige mense vir jou? Dit is arrogant. Hulle, as jy vandag in die koerant lees, jy lees die storie van die ou wat hierdie karre vir R699 so gedoen het, jy lees wat sy storie is. Arrogante lewe. Arrogante goed gedoen. En dit ontstel jy, want dit is onregverdig. As jy kyk na mense wat besigheid doen op 'n plek, en dit is onregverdig. Jy kan nie glo dat dit so nie. Jy kyk na die korrupsie in die land, dan is dit onregverdig, dit is arrogant, en dit voel vir jou, dit is nie reg nie, dit kan nie reg wees nie. Maar in plaas om by die braaivleisvuur saam die res van ons te praat en alles wat verkeerd is, moet jy sê, die volgende is, ek laat u woord nie vaar nie. Ek los nie u woord uit nie, want u woord bring vir my lig in perspektief. U woord bring vir my lewe. U woord sê in Jesaja 55, kan nie leeg terugkeer nie, maar moet bereik waarvoor dit gestuur word. U woord maak my kapasiteit groter. Ek is een van die psalms waar ek bestaan, is Psalm 37 vers 6 sê, hy laat jou onskuld deurbreek, soos die son, jou reg soos die helder lig van die middag.
Wanneer die aanklag kom, en wanneer die veld kom, en wanneer die situasie kom, en sien, jy glo mos dat God, maar kyk, draai nie goed nie. Wanneer jy kom, dan staan jy op hierdie woord, sê, Here, soos die oggend son deurbreek, sodat jy my onskuld bewys, voor in Jesus naam. Sien, jy het ergens daai woord nodig in jou hart, in jou lewe, wat jy kan weet, is in jou hart gebou. Want wanneer jy voor die challenges staan, voor die onmoontlike goed staan, wanneer jy voor die berge staan, wanneer jy vir die berg sê, staan, skuif, want ek is berge doof, hulle wil nie mooi hoor nie. Maar wanneer jy vir ons sê, skuif, beweeg, moet jy verstaan as die volgende is dat jy hierdie goed gaan arrogant wees, hulle gaan hoogmoedig wees, hulle gaan hulle self probeer verhef, teen wie Christus Jesus is. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê, ek neem vyhandige gedagtes gevange, vestings gevange, en dan sê hy, tot gehoorsaamheid in Jesus Christus. Vers 6 sê, sodat hulle, die wat nie wil luister nie, gestraf kan word, op daai gedagtes, gestraf kan word, om te bewys dat die gehoorsaamheid van God werk. Romweg vertaal. So, ek neem daai gedagtes, daai vestings, daai neem gevang, hoe neem ek gevang? In die naam van Jesus Christus. Maar jy sien, as jy nie weet nie, as jy nie daar tyd spandeer op Paulus en Korintiërs nie, dan denk jy, ek sal nou vir Korintiërs wees, so vinnig hierdie goed kry. Begin net ergens, jy gaan agterkom in die Segel, jy gaan agterkom in die Psalms, jy gaan agterkom as jy Esther se storie lees, jy gaan agterkom as jy die Genesis lees, jy gaan agterkom as jy Johannes lees, of jy Markus lees, jy ergens begin lees en begin sê, maar jy was arrogante mense, hulle self probeer verhef teen wie Jesus Christus is. Bring, as jy hierdie goed weet, bring het vir jou 'n versekering, bring vir jou 'n helderheid, en ek wil vinnig daar so gaan en sê, as ek dink aan die beslissings van lang gelede, is hulle vir my 'n troos, Here. Is 'n troos. Die woord van God, hy sê in een van ander vertalings, hy sê, aan die oordele van ouds, dit sê van sy beginsels van lang terug. Jy sien, wanneer jy sy woord lees, begin jy stories lees van Abraham, van Isak, van Jakob, jy begin stories lees van Biliam, jy lees stories van al hierdie ouens wat in die Bybel was, die geloofsheld. Hier is Dawid se storie wat in soveel moeilikheid was, en hoe Here hom uit dit gehaal, en jy begin dit lees, en jy begin agterkom, maar anders was die rowwe goed. Dit was die wille goed. En het nie gegaan oor net voorspoed nie. Dit gegaan oor om hulle vertrou in God te sit. Maar dan het jy gesien, wanneer jy vertrou in 'n magtige hand van God plaas, mag God geen geheim van wie hy is. En hy wys die volgende, Jeremia 33 vers 3 sê, roep my aan in die dag van die benoudheid, en ek sal vir jou groot en onverstaanbare dinge vertel, of jy nie eens weet. Die derde ding wat 'n ongebalanseerde lewe op balans moet bring is ons moet verstaan, ons gaan konsternasie. Ons gaan goeie sê wat ons gaan ontstel. Ons verstaan, as jy weet, is gegewe, dat gaan goed gebeur wat jy gaan ontstel. So, eerstens was moed, tweedens wat jy verstaan is, daar's 'n, vir my tweede punt gehad, daar's konflik, maar jy hoe hanteer jy die konflik? Jy hanteer dit met sy woord, te weet, dat die beloftes is waar. En dan wil jy weet is, in hierdie wêreld sal moeilikheid. Ons gaan moeilikheid aan sien. En hoor vinnig wat sê in vers 53, ek word bitter kwaad as die sondige mense u woord verwerp. Hy sê dan in 'n nuwe vertaling, hy sê, oorsteltenis het my oorval oor die goddeloses wat die wet verontagsaam. Daar's onregverdigheid in die wêreld, maar weet onregverdigheid hanteer ons nie deur te sê, waar die wêreld onregverdig, ek is 'n Christen, nou gaan goed is weg van nie. Die onregverdigheid hanteer die volgende sê, ek het 'n ander staanplek in Christus Jesus. Ek staan nie op die woord van die wêreld nie. Ek staan op sy woord wat vir ons gegee het. Weet jy, ek dink die meeste van ons te vergeet, en dit is hoe die woord daarvoor nodig is. Daar's goed wat gaan gebeur wat nie reg is nie. En ons wil vriend buitekant rond te loop met plakate om te sê, dit is nie reg nie. Maar ons wil die plakate op ons hart geskryf hê, en op ons mond geskryf hê, om te weet, dat as jy seker manier besig te doen, dit is nie reg nie. As jy op seker manier dinge wil doen, en mense wil in 'n korrupsie in jou hart inplaas, dit is nie reg nie.
Ons staan nie vir daai. Ons staan vir geregtigheid, ons staan vir wie ons standplek is in Christus Jesus. So, ons weet daar's onregverdigheid in die wêreld. En die psalmdigter sê, ek word bitter kwaad as ek aan hulle dink. Maar hoor hoe draai syne, en dis die laaste wat ek wil afsluit met dit is. Hy kom en hy bemoedig, en hy word bemoedig in die Here. So eers is moed, ons verstaan ons konflik, ons verstaan ons konsternasie, maar dan kom die plek van, ons word bemoedig in die Here. En hoe het hy het gedoen? Vers 54, ek sing 'n lied oor die bepalings hier in my tydelike verblyf op aarde. Ek begin net sing, ek begin, en as jy nie mooi kan sing, jy sit 'n CD op, of laat jou foon iets sing vir jou. Maar begin dat daar klanke uitkom, want lofsange is ons sleutel tot deurbraak. Hierdie is 'n reeks wat ek al gedoen het baie keer, maar ek wil vir die volgende sê, is dit van volgende, is dit my lofsange bring deurbrake. Hoe so het werk is, hy sê, is wanneer ek my dankie sê, onthou my van wat al reeds goed gebeur het. Maar wanneer ek God begin lofprys, staan ek in 'n situasie, waar ek nog nie deurbraak sien nie. Is my amazing. Maandag, toe ek by die huis kom, dis aan Monique, baie stroperig op my, en baie opgewonde as my dogtertjie, sy so opgewonde, my papa, en sy kom sit op my skoot, en gee my drukkies, en ek dog so, wat is hier aan die gang? Toe onthou ek sy verjaardag Vrydag, en daar is dan 1 of 2 goedjies wat sy graag wil hê. En sy weet, mooi woordjies, intimiteit, lekker vashou, papa sweetjie gee my wang, maak my hart sag, en my beursie oop. God werk net so. Sorry om het so te sê, God is 'n pa, en wanneer jy hom begin prys, die Here, is magtig, is kragtig, is amazing, gaan jy sien hoe die deurbraak kom. Verstaan jy begin vertel van sy grootheid, van sy almag, van wie hy is. Jy vertel sy vyande, hoe hulle niks is nie. So, dis nie verkeerd om vir die Here te gaan sê, ag my Here Jesus, ag Here, U sien my dag van benoudheid, help asseblief. Dis alright, jy kan lê en smeek, daar's plek in die Bybel waarvan hy van so sê, en smeeking, hy sê, maar smeeking en 'n dank sê, kom ek voor hom. So daar's 'n plek waar ek staan, en ek begin om prys vir wie hy is. Here, prys U so groot God. Here, dankie Here, U woord is kragtig. Here, U is nie soos enigiets anders nie. Here, U is 'n waarmaker van U woord. Here, U is nie 'n God wat lieg nie. Hoor vinnig, in ons wêreld waar ons leef tussen Christene, is daar meer ateïstiese Christene as Christene. Kom vertel, hoe sê ek dit? Kom sê dit. Ja, ek weet nie regtig of die Here my gebed hoor nie. Ek weet nie dat God se wil is om ons gesond te maak nie. Ek dink God se wil is dat ons maar deur hierdie moeilike tyd moet gaan. Ons begin ons omstandighede intrek in ons realiteite van nou af, en ons vertel, laat ons begin omstandighede prys, en ons beperk God vir wie hy is. Ek is mal oor hierdie volgende ene, maar en die meeste vertalers vertaal hom so, maar die oorspronklik vertaling gaan nou vir so sê, want ek dink, gaan dit ook dan, selfs in die nag dink ek nie, Here, en oor gehoorsaamheid aan die woord. Nou weet jy wat sê hy in die meeste van die vertalings, oorspronklik vertaling? Hy sê, I've earnestly remembered your name, O Lord, in the night, and I've observed your law. Hier is wat hy onthou is, hy sê, ek onthou die nag U naam. Kan ek vir jou vra, ons nou net praat oor die arrogant is en die moeilikheid. As jy gaan slaap, wat 'n naam gaan slaap hê? Wonder baie keer of ons bed is nie vol van ons kliënte is, of soos ek, pastoor is vol van die gemeentelede wat almal in kyk daar met hulle moeilikheid en hulle van al wat stikkend is, en al wat mense wat jy nie vergewe het, en mense wat teen jou kwaad gedoen het. Hulle almal sit daar op die bed se rand en gesels met jou die nag. Maar hierdie psalmdigter sê, ek gaan slaap met 'n naam. En daai naam is die naam van my God. En daai naam
noem ek oor my omstandighede, want daardie naam het 'n krag, want daardie naam sê die woord van God is gestel by elke mag, by elke heerskappy, by elke owerheid, en nie net alleen in hierdie wêreld, in my wêreld ontkom. So daardie naam is vir my gees 'n wapen. Sy naam is 'n sterk vesting, daarin kruip ek weg. Wanneer ek sy naam bewe die vyand, wanneer ek sy naam oor omstandighede gebruik, oor 'n situasie, sal dinge gebeur. Wanneer 2 of 3 in my naam iets vra, sal julle dit so kry. Verstaan? So hy sê, wanneer ek gaan slaap, is sy naam vir my 'n vesting, vir my 'n krag. Dis wat ek dink. Dis wat ek dink. So vanaand, as jy gaan slaap, vanmiddag as jy gaan slaap, wat sy naam die laaste woorde wees van die slaap. Here Jesus, U is my God, U is my krag, U is my sterkte. Here, ek los die werk nou by die huis, by die kamer. Ek los die moeilikheid, ek los die bank, ek los die finansies, ek los die siekte. Here, ek leef vir U. En het maak die volgende, maak dit, as jy dit doen, bring jou eie gedagtes, jou eie lewe in gehoorsaamheid aan Christus Jesus. Wat sê vers 56, en sluit daarmee af. Ek het 'n groot beloning ontvang, om te gevolg is in reëls lewe. Hebreërs 11 vers 6 sê, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat God nader wat groter is, en 'n beloner is van die wat hom soek. So God is 'n beloner. Klompie jare terug, ons het ons grond van ons potjie 6 keer verloor. 6de keer was ek siek geraak het. Dit was 'n groot eis, die bouers het begin bou, en was 'n 11 miljoen projek, en ons was 4 sakemanne, was elkeen met self met 11 miljoen beloof. Dit was sterk genoeg om te kontrak. En het was daai tyd die ekonomiese krisis so op die land opgekom het, en huise en al dit is so, rentekoerse deur mekaar, en dus mense kry nie krediet nie, het was die hele deur mekaar spon, en ek sien die wil van dit sien. En 'n week voordat ons met bouprojek gestop in Portugal, het demone my verskyn in ons hospitaal vir gesê is, maak my dood, en dan stop hierdie projek. Maar, omtrent die jaar dan, nou is die projek as 'n lien op die gebou, grond uit beslaglegging, ons kan nie ons grond kom nie. Ons het oor 1 miljoen rand al reeds vir die bouer betaal, maar hy sê hy is geregtig vir ons kontrak op die volle wins van die projek, en ook op die wins van die subcontracteurs, as ons nie ons kant kan bring. En dit bring nog een verdere 1,8 miljoen rand, nadat ons nog al 1 miljoen rand al voor betaal het. Ons het die rest klaar betaal. So eindelijk fysisk was er iets soos 200 rand uitstaan, dat is al. En jy staan so machteloos, want jy weet nie hoe hierdie ding te hanteer, en ek voel selfs, Here, hoe gaan ons hierdie ding hanteer? En ek en die seuns gaan so koue wintersnaweek, is ons Angus Buckham se laaste Martimeen konferensie, soos daar, en ons is bezig om by konferensie, om Angus die volgende, man, as jy sukkel met situasie, gaan met jou Bybel na die bankbestuurder toe en geef hom woord. Sê wat jy help. En ek dink in hierdie ou ding, ek laat weet, ons bouspan voorstel, sê, luister, ons gaan môre hou sien, oormôre hou sien. Nou is het pad terug, van Pietermaritzburg af, nou vat ek hierdie woord, ons gaan môre hierdie hou sien. En ek vertrou die Here vir 'n woord, ek vertrou die Here vir die ou woord, vir 'n kragtige woord. Man, ek is reg om hierdie woord te kry. En so ek hierdie woord. En die Here geef my Hebreërs 11 vers 6, sal geloof is onmoontlik om God te behaag, en dat God nader met grootte is, en dat is wat dit om soek. Ek dink, Here, ek het 'n sterker woord nodig gestel. Daai is, ek is een van die, as jy nie man van God die Here is, en jy in jou derde geslag vervloek wees, en al van jou sy pes op jou en al laat is jy in jou gesin tref. Ek sê van daai, jy geef nie van daai, bietjie meer punchline skrifte, nie een van hierdie is alright, Here, ek ken hom ons so van vooraf. Here, ek soek net so 'n bietjie onverskriftelik, Here, is daar nie een van 'n baalprofeet as 'n kop afgekap was of iets soos dit, wat ek net so kan, net een van daai goed. Ek het regtig 'n bietjie woord nodig, vrees vir die ou dag. Net, al woord is kraai, stap by ons kantoor en hy begin my vertel, hoeveel ons op skuld, en ons gaan, hy wil eintlik die grond hê, en as ons nie gaan betaal nie. En ek weet nie links of rechts nie, maar weet ek die woord, en sê van, die woord ek het vir jou,
God sê hy is jou beloner. As jy hom soek, en glo dat hy is, sal hy vir jou wins gee. Maar as jy by ons gaan soek, gaan jy dit nie kry nie. Bottom up. En sy vernoot sê, hey man, ek het al lang al gesê, as jy hierdie droom nie uitgelos het, lang al. Het gaan nie goed met ons besigheid nie, ons gaan nie vooruit nie, so ons met hierdie droomse grond sukkel. Los die grond, gee het van terug. En dan skrik daai dag op 'n bedrag, en so 45 dae daarna, dis dit alles betaal. Ek weet nie wel verstaan jy vir jou 'n stuk onmoontlikheid voor God nie. Maar sy woord kan nie lewe terugkeer nie. Sy woord is waar en ons respons daarop is amen. Laat dit so wees. Ons bid saam. Here, ons bid vanmôre. Die woord oor ons lewens waar sal wees en die woord is waar. Dankie Here in die naam van Jesus vir die lewe en die oorvloed. Dankie Here as ons nou saam nagmaal gaan gebruik, gaan ons net weer eens bevestig, Here, die woord het ons vryheid gebring, lewe gebring en oorvloed gebring in Jesus se naam. Ek wil vinnig bid oor die omstandighede. As daar situasies waar jy vashak, wat jy 'n deurbraak voor nodig het, jy net vinnig so, niemand kyk reg rond nie. Steek net vir jou hand op en ons gaan saam met jou bid net so. Dankie. Ons klop mense wat voor die Here vertrou. Heilige Gees. Here, so graag as ek so elkeen se behoeftes wil vervul, weet ek. My krag is beperk, maar Here, U is 'n God van bo natuurlik. Here, ons kom vanmôre en sê die woord, waar 2 of 3 saam staan oor 'n saak in Jesus naam. Sal dit so wees. Ons dankie Here dat omstandighede draai, berge skuif en 'n onmoontlike moontlik word. Ons eer in Jesus se naam. Amen. Nou ons gaan saam nagmaal dien, ek het die Christus dien is nagmaal